1. Yes, goeiedag, YouTubers. Welkom weer terug by Exile of by Fam Gamers se toy en by ons geselsprogram. Ons het gedog ons gaan hierdie keer sommer ietsie spesiaals doen. En wat gaan dit wees, Caliber? Nou nou mense, dit is Caliber hier. Ons het besluit om 'n Temu opening video vir julle nou te maak. Julle moet ook sê as dit oulik is en soos julle sien, het ons sommer 'n precision knife vir ons pakkie gekry. Nou, ek is eers seker wat ons eintlik al alles bestel het nie. Dis 'n groot boks. Ek weet ons almal ietsie, maar is meer ook self van om die werkgoedjies wat ons het om te doen en alles. Ek wil hom eintlik net oopskeer, maar ek hou myself daarom nou terug nog. OK, kom ons kyk wat het ons hierso. Heel eerste pakkie is, ek dink dit is soos therm so. Maar het ons hom so oopgemaak. Hierdie is thermal paste. Dit is soos ouens sal weet wat games speel en so nog gaming doen. Dit is wat jy so op jou graphics card sit om die hitte weg te hou en so aan. Ons gebruik nou vir ander redes ook, maar vir werk en so aan. Hierdie is vir by badkamers, as ek dit reg het, dat jy dit soos om die badrandjie plak dat dit mooi is. OK. Hierso is solar panel goed, as jy sê maar soos 5 of so sonpanele bymekaar het wat jy bymekaar kan insit en dan gaan jy met een draad net uit. Baie oulik. Dis juist as jy soos 'n hele stelsel van hulle wil doen. Ja, wat het ons nog hierso? OK, dit lyk vir my soos koppies. Dit sal seker 'n mold wees of iets, as ek dit reg het. Vir 'n dop. Is headcap protectors. OK, head cap protectors. Dit seker vir my ma soos 'n So vir haar smarter dolls of Vir wigs poppe. of so. Poppe se wigs. Ja, poppe se wigs, okay. En nou nog 'n toepakkie wat ons hierso het. Kom ons kyk. Wat's daar? Okay, dit is rotary counter. Dit is 'n timer wat ons het. Ons het eintlik 'n chipsmaker gekry en hy het, kan nie glo nie, hy het nie 'n timer in nie. So, soos ons gedog, ons kry net so 'n oulike unit sommer. Hy het seker nou batteries en alles nodig. So ons, ja, hy het batteries en so aan nodig. So ons sal dit seker op 'n ander keer maar kyk en goed. Julle moet ook sê as julle wil hê ons moet sê maar 'n video maak oor hoe die produkte werk en alles daar. Okay, wat het ons hierso? Nou nogal van hierdie messietjie om op te sny. Okay, hierso. Okay, dit is vir wat ons gekry het vir soos as ons soldeersel doen en so aan. Jy sit jou drade hier binne in, dan word dit soos vasgehou teen mekaar hierso en dan kan jy dit nou lekker soldeer tussen mekaar. Baie oulik en so aan. Okay, en hierso lyk weer soos daai tipe badkamer tape en goed wat 'n mens plak. Die breër een. Net die breër een. Hierso is klein knopies vir ons ma se smarter dolls en so aan. Okay. En dan hierso, dit lyk ook so seker vir die headband of so tipe goed, dalk vir die Kop. koppe of so. Is 'n bodysuit. Okay, bodysuit. Sorry, ons maat gesê is 'n bodysuit. Okay, nou hier's nog 'n pakkie. Kom ons kyk. Wat is hier binne? Net ook versigtig op, ek weet nie of dit iets is wat kan dalk skade kry of iets nie. Oh, dit lyk oulik. Okay, oh, dit is dis teleskopiese, amper so ou radio's mos werk. Teleskopiese goed. Ons maak Aerial. nou ja, aerial. Ons maak nou ander planne wat sy met dit wil doen, maar julle sal moet check op die kanaal en so aan. En hierso is pop squeentjies. Is myne. Hier is nog squeentjies. Dit is vir 1/3 poppe. Vir 1/3 scale. Okay. Dan hier het ons nog knopies en sulke goedjies. Hierso het ek van my goedjies gekry. Dit gaan eintlik, dit is gaan ons het 'n boom hierso. Nou ek wil van sy takkies afsny, maar ek wil nie die boom seermaak en alles nie. Nou hierdie is so spesiale paints of so wat jy op hom opsit wat die boom beskerm om teen insekte en siektes en alles. Okay. Nou ja, hier is van die skoentjies nou. Hier is nog 'n pakkie. Maak hom oop. Pakkies is altyd vir my moeilik om te kry. Okay, dis dieselfde as hier ander een wat ons het. Ons het so 'n paartjies van hulle ook, daarom dat ons elkeen daarom 'n stelletjie het. Nou hierso is wat ek ook persoonlik vir my gekry het ook vir die werk en so. Baie van die kere toets ons soos welding masjiene en daai tipe klas van goed. En 'n mens het nie altyd lus om so 'n groot welding helmet en goed op jou kop te sit om mee te weld nie. En dis altyd 'n storie om so iets te transport as jy dalk 'n kliënt moet wys hoe om dit te werk en alles. Maar ja. So toe het ons nou hierdie gesien. En dit is nou soos amper, dit lyk amper net soos daaks en alles. Hoe lyk dit? $1 million man, hè? Million. Ja. So seker nou net actually moet vat en gaan En toets. uittoets en alles. Om te kyk, ek dink hy het 'n paar verskillende Oh gee. glasietjies en goedjies ook wat hierby is. Met 'n strap ook. Baie oulik. Sal dit verseker bietjie uittoets. Okay, hier het ons nog 'n paar ekstra thermal pastes gekry. Yes. Hierdie lyk soos amper viskos wou ek sê, maar dit is nie. Ek eintlik toe ek gekyk het om goedjies te bestel, het ons dit gesien, het ek dit vir my ma gesien. Dit is soos props vir eiers. 2,5 dosyn. 2,5 dosyn. Ons sal dit later mooier pak. Hier is nog 'n bietjie daar binne. Okay. Dan hierso is dit basiese die loodopsuiger, die soldersakker vir die soldeerboude. Nog een. Wat maar een. Dan hierso het my pa vir hom 'n ding gekry vir optical magnifier. Dit is om veral soos klein plekkies op PC-borde of so te kyk as jy iets baie in diepte wil sien of so. Hy's nogals heel oulik. Kom ons kyk of ons 'n tipe magnification al klaar kan sien op hom. Ja. Mens kan hom lekker sien. Jy weet of jy mens op die kamera hom lekker gaan sien nie. Maar hy's glad nie sleg nie. Hy het ook self 'n liggie in, maar sal nou batteries en alles moet kort vir en alles. Okay. Nog knopietjies. Okay. Nou hier is ons nog 'n boksie wat ons gekry het. Ek is nou nie seker wat is hier binne nie. Er word ook niks op gesê nie. Kom ons check. Ek dink Excalibur dink hy kan dit beter as ek doen. Julle moet ook sê as julle wil sê maar hey, ons moet demonstrasies doen van die produkte of julle dalk iets sal belangstel of so. Okay, hierdie is die inkbottel soos vir die, ek dink dit is die Epson printer het ons. So Moet jy uit alles nie. dit is nou basies, ek dink al die kleure wat het hulle hierso. So ek gaan dit nou nie alles uithaal nie, maar dit lyk of hulle mooi gaan werk. Hierdie En is baie goeie pryse. Ja, baie goeie pryse. Hierdie is soos 'n PC board Klas. brushie om die goedjies mooi skoon te maak en alles. So hulle daai kant sit. Hierso is 'n hele bondel van oulike goedjies om soos die goedjies te skuur, te borsel, veral either fyn komponente of bietjie meer grower goed. Double compound. Nog thermal compound. Wat is die nou? Hier is nog 'n klein boksietjie. Kom ons kyk wat is hier binne. Ons seker nou nie so 'n trouring wees nie, maar Nog thermal compound. Sit hulle maar net daar. ja. Kom ons kyk. Okay, dit lyk dan nog skoentjies. So ek dink hierdie skoentjies sal seker 'n bietjie meer beter gehalter skoentjies seker ook wees. Dis sommer 'n aparte boksie, wel oulik. Ek dink dis ook 1/3 of 1/3 of 1/4. Saam met my poppies aanpas. Dan hierso Baie goeie gehalte. het ons ook soos 'n digitale meter wat veral so stroom op kabels en so aantoets. Heel oulik, klein, kompak. Hy lyk sommer asof hy lekker in 'n toolbox in kan pas en alles. 'n Lekker sakkie. Ja, lekker sakkie. Voel ook na goeie kwaliteit. Hy sal ook seker nou nie 'n battery het of iets nie, Gaan dit insit. maar hy lyk heel goed. Sal hom ook bietjie moet uittoets en alles, maar ja, hy lyk na baie oulik en hy gaan baie oulik in klein spasies kan kom. Kom ons sit hom eers die kant. Nog 'n een, ek dink amper hierdie is dieselfde aerials as die vorige keer. Is hy? Ja. Okay, is wel. Ek hou meer daarvan om die sakkies oop te maak. Voel of ek te onrustig is om net te kyk wat in my aangaan. Ja, ook dieselfde is. Nog blokkie te doen. Hierso voel soos tipe penne, potlode of sulke goed. En wat sal Jy dit moet wees? nie uithaal nie. Nou, kom ons kyk. Hoop ek mag hom oopsny. Kyk, dit Hoop is ook o, okay, dit is glue stokkies wat ons ook bestel het. Maar dit lyk nou die dun enetjie. Ja, dit lyk na myne. Nou, ons het eintlik hier gehoop vir die groter een, die dik een, maar ek bedoel, ons het ook die klein enetjie, dan gaan dit maar vir kuns moet gaan. Nee, was amper klaar. Okay. Nou hierso het ons soos 'n skuurpapier. Ek gaan hulle nou nie uithaal nie, want hulle lyk nog oulik. Ons kan dit hier uithaal en dan lekker aftrek en wat werk met dit. Daar's ook oulike verskillende grit skuurpapier en alles. Ja, hier is ons drie van die, so ek dink hierdie gaan seker dieselfde wees. Dink ek. Maar gaan die pakkie so 'n bietjie los tot die einde toe, net om die mense nuuskierig te maak. Wat albei is. Wat sit? Ja, hier binne, kom ons kyk wat's hier binne. Nou, Excalibur is nou net honger. Dis om te eet. Dit lyk nie. Is jy eet goed? Okay, wat is hier binne? Okay. O, okay, nou vang ek dit. Ons het vir ons kat nou, maar ek dink julle het hom al op van die videoetjies en goed gesien. Ja, kyk. Ons het vir hom ook 'n deurtjie gekry, want sy ander deurtjie het al begin uitval en alles. So dit is ook heel oulik en alles. Kan hy ook sy deurtjie gebruik. Ek moet net seker oopmaak. Nee, nou oopmaak. Nou, Dankie. ons gaan hom sommer vir die agterdeur gebruik. Kom ons maak hom net weer toe. O, is nog goed in. Okay. Wat so goed. Die groot boks. Nog 'n groot boks. Ek het geen idee. Ek weet my pa het 'n horlosie of so vir hom bestel, 'n spesiale horlosie. Dis nou nie 'n handheld een nie, maar ek dink amper dit sal soos hierdie een wees. Ek dink is daarin. Dis wat ek sou sê. Ek sal sê dink dit is. Analog. Ons kyk of dit hy is. Goed, dat my ook al werk. O, O, dit lyk mooi. wow. Hou maar binne die boks. 'n 24-hour klok. Ja, dit is 'n 24 uur horlosie. Soos julle sien, van 1 begin hierso en hy gaan reg om 24 uur. Nou dit is ook, ek moet sê, die hout voel baie Dit lyk maar baie goeie definitief gehalte. Ja, dit lyk na Regtig. kwaliteit. En hy is fosfor. O, okay. My pa sê jy's uit fosfor. So hy blink. Nou en daar is ek dink ek nog ietsie binne nie, maar ons gaan seker net altyd seker maak. Ja, ons sal ons 'n Vat bietjie hom maar goed. mooi uitcheck. Nie sny nie. Okay, hierso twee pakkie goed. Ek dink ons het self in die groente tuin wat ons ook nou opsit. Waar is my les? Daar is op hom. Nee, ons raak stil nie, man. Amper verloor ek my mes daar binne. Hier binne het ons die seil gekry vir die groentetuin. So ek moet hom nou versigtig sny. En dis Ek dit skeer hom eerder oop. Ja. Dink ek sal bietjie barbaars wees. Net nie op ja. Okay, dit lyk ook heel oulik. Wow. Seker daar's daar nie 'n spinnekop daar binne nie, is net wolletjies, ouens. Of hare. Ek dink dit is die wolletjies van hierdie swart goed. Maar ja, dit lyk na lekker Vir jou greenhouse. kwaliteit vir die groentetuin en alles. Die ander een is dieselfde. Ja, die ander is dieselfde, so gaan hom ook nie nou oopmaak nie. En wat se groen is daar binne? Okay, eers hierdie klein pakkie, eers die klein pakkie. Kom ons kyk wat hier binne. 'n Boksie binne 'n sakkie. Dit voel nogals gewigtig. Dalk 'n whisky. Is. O ja, dit is wat ek ook bestel het vir die werk. Dit is soos 'n klein beringpoelertjie. Dit is letterlik klein. Jy is gemaak, jy is om daai klein beringkies beet te kry om hulle lekker net te haak en uit te draai. Heel oulik en hy voel ook nie sleg nie. So ons sal hom ook bietjie moet uittoets. En die groen. Okay, hierdie is, ek dink, wat my broer vir hom eintlik bestel het, maar hy gaan seker laat ek in die meeste gebruik of so. Want hy is so 'n bietjie seker skamerig nog vir die kamera. Nou, dit is basies wat hierdie is, soos al die ouens wat veral so streaming en goed doen sal weet, hierdie is 'n tipiese green screen. Jy sit hom, hulle het hom eintlik so gemaak dat hy agter jou Gaming chair. gaming chair kom en dan Hy's in 'n sakkie. Maar hy's in sy sakkie op. Ja. Dis oulik. Ja. Dis baie oulik. So dan sit jou tipiese green screen wat jy Jy dan sit hom weer mooi agter terug in. Daar gaan net so toe, want anders dan gaan dit nou begin moeilikheid raak, maar kom ons hou hom in sy sak. Hulle moet net wag vir julle stream. Ja, en Dan kan hulle sien. Basies wat gaan gebeur is, die een kom soos agter jou en dan wat jy doen is jy background Glimlag is vir ons. dan die background. So dan hoef jy nie allerhande ander goed te doen nie. Okay, nou hierdie drie wat ons Mystery op bags. los het vir die einde. Seker as ons weet wat een is, weet ons wat almal is. So kom ons kyk. 'n Bord. Dit is handskoene en dit is nie net enige handskoene nie. Kom ons nou nie al die ander ook gaan oopmaak nie. Kom ons maak net hierdie enetjie oop. Easy oop te maak. Hierdie is basies soos high voltage handskoene. Nou nie soos die absoluut hoogstes en goed nie, maar hulle kan of is gelys om tot en met so 400 volts moet jy kan werk. So Hoe voel hy, ja? hy voel nie sleg nie, hy sit jou lekker. So wie wil kyk terwyl ek my vinger in 'n muurprop gaan plak? Ek. Nee, regtig nie, want ek sal nog steeds sê hierdie is net handskoene eintlik om bietjie te help as jy per ongeluk dalk soos in 'n skroewedraaier vat of so wat yster is of jy raak aan iets wat jy nie moet raak nie, maar moenie regtig in 'n muurplak gaan vat nie. En dit is Exiler en Excalibur hierso wat die goed vir julle gedink het. Julle moet ook sê of julle van hierdie video sal like en dalk self like soos ons die timer toets en so aan. Julle moet sê of julle self die product testing wil sien en alles. As julle wil en julle daar's genoeg ouens wat comments sit, dan doen ons dit dalk vir julle, ouens. Excalibur out. Exiler exit.